Ja, oupa en ouma is skielik baie ver. Dan sukkel die kinders baie keer om aan te pas. Jy weet, Engelse skool, vreemde kultuur, mense wat broodwinners was in Suid-Afrika, senior poste gehad het, kom hier en hulle moet weer onder begin. En dit alles veroorsaak baie stres binne 'n gesin. En 'n mamma besef maar al te gou hoe groot haar ondersteuningsraamwerk eintlik was. En ongelukkig maak baie huwelike dit nie. Maar jy weet, of dit nou kaalvoet oor die Drakensberge of halfpad om die wêreld in 'n Boeing is, Suid-Afrikaanse vroue is taaf. Ons is soos water. Ons vind 'n pad bo dit, of onder dit, of om dit, of reg deur dit. En ons het besef vrouens het nodig om te kan herlaai, jy weet, en om 'n bietjie lekker in Afrikaans te kan kuier. Ja, en elke keer wat iets moet gebeur